Sy was graad 7 en sy was maar 13 jaar oud. Met 'n rope om haar nek, my bro, vasgemaak in 'n dak en spring daai babietjie van die boom af. Tot haar nek breek, my bro, man. Hoekom by die skool was sy geboelie? Sy was gebody shame dat sy 'n lelike ding en 'n maar ding is. Sy was 'n weeskind gewees. Meaning sy het niemand gehad wie vir haar kon opstaan nie. Wat later maak sy ook, sy voel sy het no other choice but om haarself op te hang nie, my bro, man. En bang bang, my bro, sit hy baba die tou om haar nek en sy maak haar dood, my bro, man. Hoekom sy is laat voel dat sy nie die moeite werd is nie, man. Sy kon nog lewe dit. Dis as die boelie se bietjie kind met haar kon wees.